Terwyl 'n nodige lentestorms reën bring vir die somerreënvalgebied, het ons die volgende koufront wat die land nader en dit beteken, glo dit of nie, dit gaan 'n nat begin aan November maand wees vir die Kaap. So hier is die voorspelling. Voor daai koue front op Vrydag, die laaste dag van Oktober, het ons hoogdrukstelsel wat heelwat wolke inbring vir die ooste en ligte reënbuie hier en daar. Oornag tot die oggend gaan daai band tropiese reën al klaar strek hier oor dele van die Noord-Kaap en versprei in ooswaartse rigting oor Noordwes en die Vrystaat. Dit is veral in die Vrystaat waar daar baie vog is, 'n paar van daai storms kan hewig raak en dan gaan die storm weer ook beweeg oor dele van die Oos-Kaap. Voor daai front gaan 'n aanlandige vloei ligte reën by inbring vir die suidweste en dan oornag tot Saterdag gaan daai koue front net ligte reën inbring vir die kusgebiede voordat hy vinnig daarin verswak. So reën hier in die weste, maar storm weer vir die sentrale gebiede van Suid-Afrika met wyd verspreide donderstorms in die voorspelling vir die Vrystaat en dit is ook waar ons 'n vlak 4 waarskuwing plek het vir hewige storms. Ons weet die grond is versadig in sekere gebiede na die swaar reën vroeër die week en nog reën kan plek lei na oorstromings met 'n vlak 2 waarskuwing vir die omliggende provinsies soos dele van die Noord-Kaap, Noordwes en die Oos-Kaap. Nou dit gaan 'n winderige eindig in Oktober maand wees vir Suid-Afrika met 'n noordooste wind daar al langs die ooskus en 'n westewind wat optel voor daai koue front. Hy gaan sterk waai later al langs die suidkus en ook 'n fris tot sterk noordweste wind wat optel oor die sentrale gebiede van die Kaap-provinsies. So 'n koeler dag vir die Wes-Kaap, veral in vergelyking teen 'n baie warm donderdag met temperature in die laat 20s vir die kusgebiede. Dit gaan winderig raak met ook aanlandige vloei wat hier en daar 'n paar ligte reënbuie kan inbring. Dan gaan die wind ook optel hier al langs die suidkus. Hy gaan sterk waai teen tye temperature so in die middel 20s met ook 'n lastige friswind wat gaan waai in dele van die Karoo en die Wes en die Oos-Kaap. Het gaan baie warm raak in daai omgewings met later stormweer wat gaan afbeweeg hier oor die noordelike en oostelike gedeeltes van die Oos-Kaap. Dan gaan daai noordwestewind sommer bergwinde veroorsaak vir die kusgebiede van die Oos-Kaap. Temperature wat styg bo 30 grade. En dan as gevolg van die hitte en genoeg vog asook die wind, gaan stormweer later in beweeg vanaf die noorde met 'n kans dat 'n paar van daai storms hier oor die Wilde Kus kan beweeg. 'n Noordoostewind gaan optel daar al langs die kus van KwaZulu-Natal. Is 'n winderige dag met die wind ook wat ook optel oor die binneland met net 'n plek 'n paar reënbuie wat kan val. Selfde van Mpumalanga, heelwat wolke die oggend, hier en daar 'n reënbui en dan heelwat later is daar 'n kans dat 'n paar donderstorms weer kan opsteek. Maar in Limpopo is dit ook 'n bewolkte begin uit die dag, ligte reënbuie hier en daar, temperature so in die middel 20s en 'n 30% kans dat donderstorms weer sal opsteek hier in dele van die Bosveld. In Noordwes gaan die storm weer aanvanklik oornag beweeg hier in die weste en dan gaan dit vinnig ooswaarts versprei oor die res van die provinsie waar ons steeds 'n vlak 2 waarskuwing in plek het. Nou daai tropiese band reënbuie gaan aanvanklik beweeg hier in die omgewing van Appington, maar dit gaan baie vroeg wees en dit gaan vinnig ooswaarts versprei. En ons kan sien daai wind gaan ook optel oor die provinsie, veral in dele van die Karoo sterk waai teen tye, meeste van die storm weer in die omgewing van Kimberley en ooswaarts met ook 'n stormagtige Vrydag wat voorlê vir die Vrystaat. 'n Band tropiese reën en donderbuie gaan beweeg oor die provinsie en kan hier en daar swaar reën veroorsaak, so asseblief wees versigtig. In Gauteng meestal bewolk aanvanklik hier en daar ligte reën en dan later is daar ook 'n kans dat die donderbuie teen die aand gaan inbeweeg vanaf die suide. In ons buurland kan ons sien dat daai westewind gaan ook optel oor die sentrale gebiede van Namibië met 'n stormweer wat strek hier oor die noordelike gebiede met plek donderbuie in die voorspelling in die omgewing van Grootfontein, Windhoek en ooswaarts. Saterdag het ons daai koue frontjie wat gly oor die suidweste. Hy gaan net die oggend darm ligte reën bring vir die suidweste, maar is heelwat koeler daar met enkele donderstorms in die voorspelling vir die noordooste. En dan teen Sondag het ons 'n hoogdrukstelsel agter daai koue front wat nou koeler weer inbring vir KwaZulu-Natal, Mpumalanga en Limpopo, reënbuie hier en daar, 'n sonskyn en droë dag vir die sentrale en die weste. Wel, dis al van my af. Onder of mooi weer, net jou Vrydag.